vanmôre gaan ons met u praat oor die gawes wat die derde persoon in die Godheid aan die gemeente gee. En dit is die gawes van die Heilige Gees. En u kan saam met my blaai na 1 Korintiërs 12 en ons gaan lees vanaf vers 1 tot en met vers 11. 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. En wat die geestelike gawes betref, broeders, natuurlijk ook susters, wil ek nie hê dat julle onkundig moet wees nie. Ek dink ons praat te min oor die geestelike gawes. Paulus sê, hy wil nie hê die gemeente moet onkundig wees nie, en ek dink daar heers baie onkunde oor die gawes van die Heilige Gees, en daarom is het goed dat ons van tyd tot tyd daar oor praat. Vers 2, julle weet dat julle heidene was, weggevoer na die stomme afgode, net soos julle ook al gelei is. Daarom maak ek julle bekend dat niemand wat deur die Gees van God spreek, Jesus 'n vervloeking noem nie. En niemand kan sê dat Jesus die Here is nie, behalwe deur die Heilige Gees. Daar is wel 'n verskeidenheid van genade gawes. En hier wil ek net sê, let op wat die Bybel sê. Hy praat van die gawes as genade gawes. Dis nie iets wat u en ek as kinders van die Here kan verdien nie. Dis nie iets waarvoor ons die Here se arm kan draai nie. Dis genade gawes. Weet u, nie een van ons ontvang wat ons verdien nie. Kan ek het herhaal? Niemand van ons ontvang wat ons verdien nie, want dan sou nie een van ons vanmôre hier gewees het nie. Amen. Ons verdien die ewige hel. Ons verdien om vir altyd van God afgesny te wees. So ons kan die Here dank dat ons nie ontvang wat ons verdien nie. Maar ek wil verder gaan en vir u sê, wat ons ontvang, verdien ons nie. Het u dit? Wat ons ook al ontvang, verdien ons nie. 'N mens kan nie genade verdien nie. Jy kan nie 'n gawe verdien nie. En die Bybel praat oor die gawes van die Heilige Gees as genade gawes. As die Here deur jou werk, deur een van hierdie gawes, dan beteken dit nie jy is meer heilig as die broer langs jou nie. Beteken nie jy is belangriker as die suster voor jou nie. Dis genade gawes. En daarom wil ek dit maar net aan u onderstreep, dat u kan sien wat die Bybel daaromtrent sê, vers 4, daar is wel verskeidenheid van genade gawes, maar dit is dieselfde Gees. En daar is verskeidenheid van bedieninge. Almal doen nie dieselfde werk nie, en tog is dit dieselfde Here. En daar is verskeidenheid van werkinge, en tog is dit dieselfde God wat alles in almal werk. Maar aan elkeen word die openbaring van die Gees gegee met die oog op wat nuttig is. Dis die doel van alle gawes, ook dit waaroor ons gepraat het die vorige kere. Dit moet lei tot die opbouing van die liggaam van Christus, tot stichting, met die oog op wat nuttig is. Vers 8, want aan die een word deur die Gees 'n woord van wysheid gegee, aan die andere woord van kennis vanweë dieselfde Gees, en aan 'n ander weer geloof deur dieselfde Gees, en aan 'n ander genade gawes van gesondmaking deur dieselfde Gees, aan 'n ander werkinge van kragte, aan 'n ander
profesie, aan 'n ander onderskeiding van geeste, aan 'n ander allerhande tale, aan 'n ander uitleg van tale. Dit mag klink asof die Heilige Gees vir daardie persoon daardie gawe gee en vir daardie persoon 'n ander gawe gee. U moenie onder daardie indruk verkeer of onder daardie indruk kom nie. U en ek besit nie gawes nie. Die Heilige Gees woon in ons. Dis sy gawes. En waar en wanneer die Heilige Gees ook al wil, kan hy enige een van sy gawes deur ons werk. Het u dit? Daarom sê vers 11, maar al hierdie dinge werk een en dieselfde Gees wat aan elkeen afsonderlik uitdeel soos wat hy wil. Daarom wil ons dan nou vanoggend klem lê op die 9 gawes van die Heilige Gees. In Galasiërs 5 vers 22 lees ons van die vrug van die Gees. Hoeveel aspekte het die vrug van die Gees? Wie kan vir my sê? 9. Galasiërs 5 vers 22 leer vir ons dat die vrug van die Gees het 9 aspekte. Dit is soos die penvere van 'n duif. En die Heilige Gees word ook vergelyk met 'n duif. Ek sê wat ek nou sê net om vir u te wys hoe dat daar in die kerkewêreld klem gelê word op verskillende dinge. In die gereformeerde kerke, die groot kerke, word baie klem gelê op die vrug van die Heilige Gees. Vriendelikheid, goedheid, getrouheid, al daardie aspekte van die vrug van die Gees. En hulle wil nie baie te doen hê met die genadegawes van die Heilige Gees nie. So hulle skram weg, want hulle is bang daar kan onordelikheid wees en daar kan dinge verkeerd loop. In die Pinksterkerk weer lê ons baie klem op die genadegawes van die Heilige Gees, sonder om baie klem te lê op die vrug. En dit bring ook 'n wanbalans, want nou kry jy 'n klomp mense soos die Korintiërs, waar al die gawes van die Heilige Gees gewerk het, maar hulle lewens was nie in lyn met die vrug van die Gees nie. Net soos wat 'n duif nie met een vlerk kan vlieg nie, so wil die Here ook nie hê dat sy kerk moet net op een van die vlerke konsentreer nie. Nee, ons het vir u geleer verlede Sondag dat die manier waarop die gawes opereer word bepaal deur die vrug van die Gees. Daarom 'n hoofstuk soos 1 Korintiërs 13 wat nie gaan oor huwelike nie, maar wat gaan oor die beoefening van die gawes. Al sou ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie die liefde vrug nie, sou ek niks wees nie. So daardie balans moet ons iewers vind tussen die vrug en die gawes. En waar al twee teenwoordig is, daar dink ek is die Heilige Gees in sy volheid teenwoordig. Nou die genadegawes van die Heilige Gees, soos wat ons het vind in 1 Korintiërs 12 vers 8 tot 10, wil ek vanoggend in 3 groepe verdeel. Nou ek wil dadelik sê, die Bybel sê nie vir ons daar is 3 groepe nie. Want wat jy moet onthou, is dat selfs die genadegawes van die Heilige Gees staan nie los van mekaar nie. Maar baie keer as die genadegawes van die Heilige Gees opereer, dan opereer verskillendes van hierdie gawes tergelykertyd. Die rede hoekom ons dit in die teologiese wêreld in 3 groepe verdeel, is net dat een ek 'n beter begrip daarvan kan hê. Dit is ter wille van ons denke
sodat ons insig in die skrif kan kry. Nou, die eerste groep gawes waarna ons gaan kyk vanmôre is die genadegawes van openbaring. Dan die volgende groep is die genadegawes van krag. Ons het van al hierdie gawes gelees. En die derde groep is die gawes van inspirasie. Elkeen van hierdie groepe omvat 3 van die genadegawes van die Heilige Gees. Ons kyk eers na die gawes van openbaring, waarvan Paulus gesê het, hy wil nie hê ons moet onkundig wees nie. Die eerste gawe van openbaring is 'n woord van wysheid. Nou hierdie woord van wysheid, wat 'n genadegawe van die Heilige Gees is, gaan nie oor wysheid wat jy opgedoen het deur jou lewe nie. Hier sit vanmôre, soos ons in die spreektaal sê, baie ou gryskoppe. Tot 'n man het my nou die dag gegroet, toe dog ek, jete, ek moet daar verskriklik oud lyk. Dag, Madala. Nou hier sit ou broers en susters wat heel wat minder hare as ek het en heel wat gryser hare. En hulle het wysheid opgedoen deur hulle lewe. Hulle het deur die skool van die lewe gegaan. Maar weet jy wat, my broeder en suster, hierdie woord van wysheid is nie iets wat jy aangeleer het nie. Wanneer dit kom by die genadegawes van die Heilige Gees, is dit 'n gawe wat deur jou opereer as kind van die Here. En kan dit wees dat hier 'n 16-jarige kind kan opstaan in 'n sekere situasie en sekere woorde spreek wat soveel wysheid bevat dat selfs die ou gryskoppe verbaas staan en sal sê, maar dit moet die Here wees wat deur hierdie kind werk. Met ander woorde, dis nie wysheid wat jy opgedoen het nie. Dis wysheid wat wanneer dit nodig is in 'n oomblikse tyd aan jou gegee word. 'N voorbeeld in die Bybel vind ons in Handelinge 15 waar die eerste sinodesitting in die Bybel plaasvind waar al die apostels opgaan na Jerusalem en daar is 'n netelige saak waaroor hulle moet praat. Want daar het 'n klomp heidene tot bekering gekom en nou is daar van die Joodse Christene wat gesê het, nee, maar ons moet hierdie heidene besny, anders kan hulle nie gered word nie. En as jy nou Handelinge 15 lees vanaf vers 7, dan sien jy dat daar het 'n groot woordewisseling ontstaan onder die persone wat teenwoordig was op die vergadering. Met ander woorde, hulle wou naderhand amper vuislaan. En ek hoor in sommige kerkrade gaan dit baie keer so. Ek dank die Here dat dit nog nooit gebeur het waar ons bedien het nie. Nie oor ons so goed is nie, maar oor die Here so genadig is. Maar 'n groot woordewisseling ontstaan. En skielik staan Petrus op. En hy begin met die vergadering praat. En na rukkie sien jy hier staan Paulus en Barnabas op en hulle praat by die vergadering. Maar dit lyk nie asof hulle 'n indruk maak nie. En dan sien jy skielik staan Jakobus op. Hy was die hoof van die kerk en net so terloops. Petrus was nie die eerste paus nie. Hy was nooit 'n paus nie. Hy was nooit die hoof van die kerk nie. Die broer van Jesus Christus, die vleeslike broer, Jakobus, was die hoof van die kerk. Hy was die president of die moderator van die kerk gewees. En skielik staan hy op in daardie vergadering. En die oomblik toe Jakobus praat, kan ek dit eintlik in my gedagtes sien, hoe dat daar 'n stilte neerdaal en skielik is die oplossing en die antwoord daar. En lees jy ook in daardie gedeelte, ek dink is hier by vers 15, 16 rond, waar hulle sê die Heilige Gees en ons het besluit.
Dis 'n woord van wysheid wat direk van die Heilige Gees kom en die oomblik toe dit gespreek word, toe bring dit vrede in elke hart van die wat daar gesit het. Dis 'n woord van wysheid. Die tweede genadegawe wat onder die gawes van openbaring val is die woord van kennis. Weereens is dit nie geleerdheid nie. Jy kan soveel grade soos 'n termometer hê. Dit beteken nog nie dat jy kennis het nie. Die kennis wat 'n gawe is van die Heilige Gees nie. Hierdie is nie kennis wat jy opgedoen het nie. Hierdie is bonatuurlike kennis wat in 'n oomblik aan jou gegee word. Wanneer jy met iemand deel, dan wys die Here vir jou op 'n bonatuurlike wyse iets in daardie persoon se lewe wat niemand dalk van weet nie. En die oomblik as jy met hom praat en jy sê vir hom dit wat in jou hart opkom, dan besef daardie persoon maar dis God wat met my besig is. 'N Voorbeeld daarvan is in Handelinge die 5de hoofstuk. Hier vanaf vers 1 waar Ananias en Safira hulle grond verkoop het. Die eerste disippels in daardie dae het alles verkoop wat hulle gehad het en hulle het eintlik 'n soort van 'n kommune gevorm en hulle het die geld gebring na die apostels en hulle het mekaar versorg ensovoorts met daardie geld. En nou gebeur dit so dat Ananias en Safira van die geld terughou. En hulle bring net 'n deel daarvan na Petrus. En as jy in Handelinge 5 lees, die oomblik toe Ananias voor Petrus kom, toe sê Petrus vir hom, waarom het jy die Heilige Gees bedrieg deur van die geld terug te hou? Dis die woord van kennis wat op daardie oomblik deur Petrus geopereer het. Niemand het daarvan geweet nie behalwe Ananias en Safira, maar die Heilige Gees openbaar dit aan Petrus. Dis 'n woord van kennis. Nêrens het hy dit geleer nie. Die Gees werk deur hom. Dan onder hierdie gawes van openbaring kry jy die derde gawe, die onderskeiding van geeste. En dit het veral te doen wanneer daar demone uitgedryf word, dat die Heilige Gees dit aan jou openbaar, hier is demoniese besetting. Dit gebeur byvoorbeeld, ek kan nie 'n voorbeeld daarvan noem, is in Handelinge 16, vers 16, waar Paulus en Silas in 'n sekere dorp is, hulle is op pad na 'n biduur, nogal 'n vroue biduur, en hulle sou daar die woord gaan bedien, en daar op pad daarheen kry hulle 'n slavin. Die Bybel sê sy het 'n waarsêende gees, en wat sy gesê het, was die waarheid. Sy het agter Paulus hulle aangeloop en gesê, hierdie is Godsmanne, hulle verkondig aan julle die weg van verlossing. Dit was die waarheid. Maar dit lyk vir my, en ons kan by Paulus leer, hy het nie sommer onmiddellik opgetree nie. Hy wou by die Here hoor wat is regtig aan die gang. Die Bybel sê na 'n paar dae het Paulus hom omgedraai en vir die demoon en daardie slavin gesê, gaan uit daar uit. En as gevolg daarvan het haar eienares 'n inkomste verloor en het vir Paulus en Silas in die tronk gegooi. Maar wat ek wou sê is, Paulus het deur die Heilige Gees onderskei dat hier is 'n vrou wat 'n waarsêende gees het. Dis 'n gawe wat die Here op daai oomblik, wanneer dit nodig is, deur sy kinders werk. Of om ook te weet wat in die hart van mense is. Handelinge die 8de hoofstuk, waar Simon die tovenaar tot geloof gekom het, en die Bybel sê toe hy sien dat die apostels die hande op mense lê en hulle ontvang die Heilige Gees, toe sê hierdie Simon die tovenaar, ek sal vir julle geld gee dat ek dit ook kan doen. En ek dink is aan Handelinge 8 vers 15, waar Petrus vir hom sê, ek sien wat in jou hart is.
Dis die genadegawe van onderskeiding van geeste. So, dis die eerste groep gawes. En ek dink, baie keer opereer hierdie gawes in ons as kinders van die Here se lewens, sonder dat ons regtig daarop ag gee. Baie keer dink ons, dis ons eie wysheid en ons eie kennis, en ons eie mense kennis, wanneer het kom by die onderskeiding van geeste. Maar jy moet onthou, as jy 'n kind van God is, en die gees van die Here woon in jy, dan werk hierdie gawes deur 'n mens. Die tweede groep gawes is die gawes van krag. En die eerste een onder dit is geloof. Nou hierdie is nie geloof om 'n kind van God te word nie. Saligmakende geloof nie. Elke mens het daardie geloof, is in jou ingeplant deur die Here, om tot geloof in die Here Jesus te kan kom. Hierdie geloof het spesifiek te doen met wonderwerke. Dis ook wat 1 Korintiërs 13 ons leer, al sou ek die geloof hê om wat te kan doen? Om berge te verskuif. En onthou 1 Korintiërs 13 handel oor die manier waarop die gawes moet opereer. Hy sê, al sou ek die geloof hê om berge te verskuif. So dis geloof om wonderwerke te kan doen, wanneer situasies ook al daarna vra. En jy weet, veral in die wêreld waar Christene vervolg word, waar hulle nie al die tegnologie het wat ons het nie, nie al die mediese versorging wat ons het nie, nie al die middele wat ons het nie. Ek weet nie, wie van jy het al gehoor van Mel Tarini? Hier is 'n paar mense wat al van hom gehoor het. Dis jare gelede al wat hy as sendeling daar in die verre ooste bedien het. En hy het 'n boek geskryf en hy het ook by geleentheid hier in ons land oor die TV verslag gedoen van sy werk daar. En hy het onder andere melding daarvan gemaak dat al die wonderwerke wat in die Bybel plaasgevind het, vind nog op 'n gereelde basis in hulle gemeentes plaas. So vertel hy, dat daar in hulle dienste, wanneer hulle nagmaal bedien, dan het hulle nie druiwesap om nagmaal te bedien nie. Wanneer hulle die water voorsit by die nagmaal, dan verander God dit in druiwesap. Soos wat Jesus water in wyn verander het, wat 'n ander preek is, dit was nie alkoholiese wyn nie, dit was druiwesap. Dit gebeur. Al die wonderwerke. Hulle het nie dokters om na toe te hardloop nie. Hulle bid en die Here maak mense gesond. Verstaan jy? Geloof om wonderwerke te verrig. Die tweede groep of die tweede genadegawe onder hierdie groep van kragte. En let wel, die Bybel praat van die genadegawes van gesondmaking in die meervoud. Hoekom sê die Bybel praat van die genadegawes van gesondmaking? Weet jy, omdat daar soveel verskillende siektes in hierdie wêreld bestaan. Ook omdat 'n mens nie net liggaamlik siek kan wees nie, jy kan ook geestelik siek wees, jy kan emosioneel siek wees. En nou kom die Here en hy sê, maar ek het vir elke ongesteldheid, het sy dit liggaamlik is of het sy dit geestelik is, het ek 'n gawe van gesondmaking. En die Here is nog die groot geneesheer. En o, hoe is dit nie my gebed? En ek wil vir u sê, die dag kom en hoor vanmôre die woord van die Here. Die dag kom dat die hospitale in mekaar gaan tuimel. Die dag kom dat een ek nie meer die finansies gaan hê om te betaal vir ons mediese versorging nie. Maar ek wil ook amper sê, God dank, die dag kom wat ons weer op hom sal vertrou vir genesing. Vir wonderwerke in ons liggaam. En as ek vanmôre moet kans gee vir getuienisse, dat ek met my eie getuienisse met u deel, hoe dat die Here al op bo natuurlike wyse ons gesond gemaak het
dan sal hier baie wees wat kan sê, ek het daarvan ondervinding. Ek praat nie van dat die Here 'n dokter gebruik het nie. Hulle is ook gawes van die Here, maar hulle is nie genadegawes van gesondmaking nie. Jy betaal. Pille en stropies is nie genadegawes nie. Ek praat van bonatuurlike aanraking van die Here. En as daar iets is waarvoor ons moet bid, want die Here is nog dieselfde, is dit dat hierdie genadegawes van gesondmaking ook weer sal opereer in ons midde. Dat ons met geloof sal beginne bid vir mense wat siek is. God sal vertrou vir sy aanraking. Moet ons dit nie beleef as 'n jong pastoorsbaar en ons kinders klein was en ons nie die finansies gehad het om by dokters uit te kom nie en hier in die nag hulle middel oor ontsteking en allerhande ander kwale ontwikkel. En hoor dat ek my vrou na God roep en bid en onder ons hande dat die Here hulle genees en hulle aanraak nie. En soos ek gesê het, so is daar baie getuies vanmôre van elkeen. Die derde gawe onder die gawes van krag is die werkinge van kragte. Wat sou dit wees? Ek dink een van die werkinge van kragte waarvan ons lees in die Bybel het veral deur die hande van die Here Jesus Christus plaasgevind en dit was deur die opwekking van dooies. Werkinge van kragte. In Petrus se lewe het net die teenoorgestelde van hierdie gawe na vore gekom en dit wys net vir u hoe dat die gawes baie keer saamwerk. Baie keer is daar meer as een gawe in werking. Weer eens Handelinge 5. Toe Ananias voor Petrus staan, toe sê Petrus vir hom deur 'n woord van kennis, jy het geld gesteel. En die volgende oomblik toe slaan Ananias dood neer. Die werking van kragte. Kan jy sien hoe dat die gawes met mekaar saamwerk in harmonie om wonderwerke te doen, die werkinge van kragte. En dan die laaste groep van die gawes van die Heilige Gees is die gawes van inspirasie. Nou, hier vind ons profesie, ons gaan dit in detail behandel, ons vind allerhande tale. Weereens is dit nie tale wat jy aangeleer het nie. En dis die uitleg van tale. En weereens, dis nie die vertaling van tale nie. Nou, omdat hierdie laasgenoemde groepering die mees sigbare gawes is 'n bietjie meer detail oor hierdie gawes. Ons kyk eers na die gawe van profesie, soos wat ons dit vind in 1 Korintiërs 12 vers 10. Wat beteken die woord profesie? In Hebreeus kom dit van die woord naba af wat beteken opborrel of laat stroom en dit dui op verfrissing, versterking en opbeuring. So dis die gedagte agter die woord profesie. Dit sal jou verfris, dit sal jou versterk, dit sal jou opbou. In die Grieks kom dit van die Griekse woord profeteis af wat beteken iemand wat namens of ten behoeve van iemand anders te spreek en in Bybelse verband spreek jy namens God. So, die gawe van profesie is dus dit, is dat jy woorde spreek van verfrissing, versterking, opbouing en jy spreek dit deur die Heilige Gees namens die Here aan die gemeente. Kom ons kyk na die kenmerke van profesie. Dis tot die mens gerig. 1 Korintiërs 14 vers 3 sê dat profesie, wanneer jy profeteer, spreek jy tot die mense. Hy wat profeteer, spreek tot die mense. Woorde van stigting, troos en bemoediging. Stigting beteken om op te bou. Oikodomeo is die Griekse woord. Met ander woorde, dis om geestelik te baat of om geestelik heel gemaak te word en dit sluit in vermaning. Met ander woorde, as daar 'n profesie in die gemeente uitgaan
Iemand sal opstaan en woorde in ons moedertaal spreek, dan sal hy woorde spreek van stigting, troos en bemoediging of selfs ook vermaning. Troos, om iemand te troos beteken om iemand te roep en aan jou sy te kom staan. Dis wat die woord Heilige Gees ook beteken, parakletos in die Grieks, beteken hy is geroep om aan ons sy te kom staan, om ons te troos. So, iemand wat profeteer, troos. Iemand wat profeteer, bemoedig. Om nader te trek, sodat kalmerende en vertroostende woorde gespreek kan word. Kenmerke van profesie is dit bots nie, of dit vervang nie die skrif nie. Die woord van God is bo alles. So iemand wat profeteer, is nie bo kan die woord nie. En baie keer, veral in die ou dae, ek het so groot geword in die Pinksterkerk, dan gebeur dit dat die gawes opereer, dan sal die pastoor sommer sê, die Here het klaar gepraat, kom ons gaan huis toe. En dan word die woord nie bedien nie. Is nie reg nie. Die woord van God is bo alles. Die profesie bots nie of vervang nie die skrif nie, maar dis in lyn met die strekking van die diens. Met ander woorde, waar dit gebeur, sal dit die boodskap bevestig of onderstreep. Dis in lyn met wat die Here vir die gemeente wil sê. En dit is nie in die plek van die prediking nie, soos wat ek reeds genoem het. Hoe beoefen ek profesie? En ag, hoe is dit ook my begeerte? En ek wil 'n belydenis hier maak vanmôre. En ek wil hê jy moet as gemeente saam met my bid. Voordat ons meer as 17 jaar gelede na hierdie gemeente gekom het, sommige van u wat daardie tyd in hierdie gemeente was, sou weet dat die Toronto Blessing, wat eintlik 'n Toronto Curse is, ook hierdie gemeente getref het. En die vyand het die geleentheid gegryp, onthou hy's 'n nabootser, hy's 'n naaper, en hy sal baie van hierdie gawes probeer naboots en naaap, en dit lei gewoonlik tot groot verwarring. Het dit gebeur, dat ons in 'n sekere sin die baba saam met die badwater uitgegooi het. En was mense, ja ook ons as die voorgangers, bang dat dinge so sal aanhou. En eintlik het ons die werk van die Heilige Gees in 'n sekere mate beperk en nie baie lering daaroor gegee en nie baie daaroor gepraat nie. Maar ek besef dat die Here wil ook deur sy gees werk in sy gemeente. En daarom wil ek by u pleit as gemeentelede om die Here te soek. Want hierdie gawes kan ons nie uit die Bybel uitskeer nie. Die Heilige Gees is nog dieselfde. En die Here wil deur hierdie gawes met ons as gemeente spreek. En Paulus kom ook in 1 Korintiërs 14 vers 1 en ander plekke. Hy sê, beywer julle met die oog op die beste gawes. Hy sê, maar veral om te profeteer. Nou, hoe gebeur dit? En ek is amper klaar. Wanneer ek onder die inspirasie van die Heilige Gees 'n gedagte van God ontvang, spreek ek dit in my eie woorde uit. Jeremia 20 vers 9 sê iets van hierdie aard. Hy sê, dit brand soos 'n vuur hier in my binneste. Onthou, die Here beweeg nie jou tong en jou lippe nie. Hy wil hê jy moet die stap van geloof neem, en die gedagte wat hy in jou hart plant, moet jy deel met die gemeente. So ek spreek die gedagte in my eie woorde uit. Daarom kan dit gebeur dat die Here vir twee persone dieselfde gedagte gee, maar as hulle die gedagte oordra, sal die een persoon ander woorde gebruik as wat 'n ander persoon gebruik. Maar die gedagte sal oorkom. Dit wat die Here wil hê, moet gebeur. Dis geloofsgehoorsaamheid. Romeine 12 vers 7 sê, hy wat profeteer, hy doen dit deur die geloof. Jy vertrou die Here, want dis mos nie die, dink jy die duiwel sal aan ons gedagtes gee wat ander kinders van die Here troos en bemoedig.
Nee, hy sit al die gedagtes in wat seer maak. Hy sit al die lelike goed in ons gedagtes. Maar as u, vooral wanneer ons die Here aanbid en ons prys om, en vooral aan die einde van ons sang, en daar kom stilte in die diens, en daar is woorde wat kan troos en kan stig en kan bemoedig, dan is dit die geleentheid wat u die geloof stap neem, en opstaan, en daardie woorde deel, wat die Here op die hart lê, stigting, troos, bemoediging, ja, en selfs ook in liefde, vermaning, op die regte oomblik, 1 Korintiërs 14 vers 32 en 33 sê, God is nie een God van wanorde nie, maar een God van orde, daarom, wag een mens, ek het in die verlede, en dis waar baie van die goed verkeerd loop, het al mense gesê, maar ek kon myself nie keer nie, ek kon myself nie help nie, Nee, as jy 1 Korintiërs 14 gaan lees vanaf vers 26, sal jy sien dat die Bybel sê die gees van die profeet is aan die profeet onderworpe. Jy moet wag vir die regte oomblik, vir die geleentheid, en dan staan jy op en jy bring hierdie woord wat die Here op jou hart lê. En dan praat jy ook duidelik en met gevoel. En daar is die regte patroon is eintlik, omdat ons 'n groot kerk gebou het, dat u na vore sal kom en dat u die mikrofoon sal neem en dat u daar die profesie sal deel met die gemeente. Woorde van stigting, troos en bemoediging. Natuurlik is prediking die hoogste vorm van profesie, want ek kan nie verstaan dat mense dink dat profesie net kan werk soos wat ek het nou verduidelik het nie. Eindelijk hoor ons by elke diens, as die pastoor en die prediker op die Here wag, is die woord wat hy bring, 'n profesie. Dis die hoogste vorm van profesie wat jy kan kry. Jesaja 50 vers 4 sê die Here het my 'n geoefende tong gegee, dat ek kan weet om die vermoeide te verkoek met woorde. Hy wek elke môre, hy wek om te hoor soos die leerlinge. So die Here salf sy predikers en prediking is dan ook 'n vorm van profesie. Lukas 4 vers 18 en 19 sê Jesus self, hy sê die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring, dit wat daarop volg. Die hoogste vorm van profesie. Dan kom ons by die gawe van tale en die uitleg daarvan. Soos profesie, is hierdie ook 'n inspirasie en 'n spreekgawe. Dis weet ek wanneer die Heilige Gees my wil gebruik, soos by profesie. Nou weer eens, dit gebeur gewoonlik wanneer 'n mens die Here aanbid het deur die sing van ons liede en ons koortjies. Aan die einde daarvan kom daar 'n stilte en dan sal jy die inspirasie kry om 'n talespraak te lewer. En dan staan jy op, en jy praat in daardie vreemde taal. Dit is nie die vervulling met die Heilige Gees nie. Dit is nie dieselfde as die gebedstaal, die vreemde taal wat jy bid, wanneer jy in jou binnenkamer bid, of wanneer ons allemaal hier gelyk die Here in tale vereer nie. Hierdie is die gawe van tale. Jy staan op, jy bring 'n talespraak, jy praat in tale, en dan sal ek die drang ervaar om die uitleg daarvan in my eie moedertaal bekend te maak, of die Here gee die uitleg aan iemand anders. Weereens, dis iets wat ons moet voorbid in ons gemeente, dat die Heilige Gees sy volle vloei en werking kan hê. Die uitleg van hierdie taal is nie 'n vertaling nie, maar 'n verklaring van dit wat gesê is. Met ander woorde, daar praat die persoon, kom ek sê nou maar, vir 2 minute lank in tale, en die uitleg is net 1 minuut lank. Die persoon wat die uitleg bring, is die persoon wat, hy vertaal nie wat gesê is nie, hy verklaar wat gesê is. Ook woorde wat die Here vir hom gee, as 'n gedagte wat in sy eie woorde moet uitspreek. 1 Korintiërs 14 vers 2 sê, hy wat in 'n taal spreek, spreek nie tot mense nie, maar tot God. Wanneer ons die Here aanbid tydens aanbidding, en iemand so hardop in tale spreek,
dan is het eindelijk lof en dank aan die Heere. Handelinge 2 vers 11 sê, hulle het oor die groot dade van God gespreek. 10 vers 46 sê, hulle het God groot gemaakt. 1 Korintiërs 14 vers 16 sê, as jy in die taal spreek, dank jy wel goed. Met ander woorde, die uitleg daarvan behoort ook lof en aanbidding te wees. As allemaal stil bly en een persoon tydens lof en aanbidding spreek in tale, behoort die uitleg ook lof en aanbidding aan God te wees. Want, sê die woord, hy wat in die taal spreek, spreek nie tot mense nie, maar tot God. Of tydens toewijdingsoomblikke, 'n wydingsgebed, met ander woorde, ons staan dalk op ons knieë voor die Here, ons wy ons aan die Here, en hier praat 'n persoon hardop in tale, een persoon, Hebreërs 9 vers 14, sê dat Jesus self het om deur die ewige gees aan God geoffer. En eintlik, as daar 'n talespraak is in daardie oomblikke, dan moet die uitleg ook wees, Here, ons wy ons aan U, ons gee ons aan U. Of tydens intree oomblikke, gebed tot God wat die diepste behoeftes van die gemeente of die individu ken, ons tree dalk in, soos dat ons vanmôre vir daardie ongebore kindjie ingetree het, en as die Here iemand inspireer om 'n talespraak te lewer, Romeine 8 vers 26 en 27, sê vir ons, wanneer ons nie reg weet wat ons moet bid nie, tree die gees self in met onuitspreeklike versigtinge. 1 Korintiërs 2 vers 11 sê, niemand weet wat in die hart van die mens is, die behalwe die gees van God. So, dan sal die uitleg van daardie taal wees, Here, raak daar die kindjie aan. Here, laat u geneesende krag vloei. Ek noem maar net 'n voorbeeld vir u. Maar weet u wat ons die meeste ervaar, is dat direk na 'n talespraak, praat iemand in die moedertaal van daardie gemeente. En dan is daar wat ons beskou as die uitleg van daardie taal, is eintlik die antwoord van God op daardie taal, deur middel van 'n profesie. Handelinge 2 vers 11, Handelinge 19 vers 6, 1 Korintiërs 14 vers 6. In die strenge woord, sin van die woord is hierdie nie 'n uitleg nie, maar God se antwoord op die tale gebed, en dit is in die vorm van 'n profesie. Woorde van stigting, troos en bemoediging. En dit word dieselfde beoordeel as profesie. Dit moet in lyn wees met die lyn van die orde van die diens. Dit is nie bo kan die skrif nie, ensovoorts. Dan 'n slotgedagte, wanneer die gawes opereer, sê 1 Korintiërs 14 vers 39 en 40, daarom broeders, beywer julle om te profeteer, dis nog steeds 'n opdrag, en moenie verhinder dat daar in tale gespreek word nie, maar laat alles welvoeglik en ordelik toegaan. Ons hoef nie bang te wees nie, en u hoef ook nie in hierdie gemeente bang te wees nie. Daarom het die Here vir u voorgangers gegee. As die gawes opereer, sal die Here vir ons wat voorgaan, deur sy genade die wysheid gee, om die dinge te reguleer, sodat dit ordelik gebeur en stigtelik daaraan toegaan. Ek vertrou dat baie dinge vir u dalk vanmôre duidelik geword het, en dat u sal uitgaan en die ou liedjie wat ons gesing het voor die boodskap, Lord, make me an instrument. Lord, tune me your instrument. And Lord, use me your instrument. Enige een van hierdie gawes kan die Heilige Gees deur u werk. Stel u self tot sy beskikking. Die Here seën elkeen van ons.